Smart Culture, Mathematics. Kom ons pas die resstelling nou toe. In hierdie voorbeeld vra hulle dat ons die res moet bepaal deur gebruik te maak van die resstelling wanneer px gelyk aan 2x tot die mag 3 minus 2x kwadraat min x plus 6 gedeel word deur x plus 1. Ons eerste stap is om x plus 1 gelyk te stel aan 0. Dan los ons vir x op. X is gelyk aan minus 1. Ons weet dat die res gelyk is aan die waarde wat ons kry wanneer ons d gedeel deur c, dit is die x gelyk aan minus 1, in die uitdrukking p in vervang. Ons vervang minus 1 in die uitdrukking van p in en kry die volgende, en as ons dit oplos, kry ons 'n antwoord van 3. Dus is die reswaarde gelyk aan 3. And that's a wrap on today's fascinating journey through the world of knowledge. Don't forget to hit that subscribe button and join our ever-growing community of curious minds. We can't wait to embark on new educational adventures together.